Goeienaand broers en susters en vriende wat by ons inskakel van ons eie gemeente, maar ook van oor in die wêreld, uit Saudi-Arabië, Australië, Nieu-Seeland en oral in Suid-Afrika waar ons weet in Engeland, mense wat deel is van ons vanaand. Baie dankie dat jy ingeskakel is en baie welkom en mag die Here vanaand vir jou regtig saam met ons seën. Dit is vir ons 'n vreemde gedagte dat dit net ek en Elsbie in die kerk is. Gewoonlik is hierdie aand vir ons 'n groot diens en 'n baie belangrike hoogtepunt in ons jaar van die Christelike kalender, wanneer ons hierdie nagmaal vier op hierdie aand, wat die Here daar in die Bosaal in Jerusalem die nagmaal ingestel het. Vanaand is dit net ons twee hier, maar ons weet, en ons het daarvoor gebid, en ons glo julle het ook daarvoor gebid, dat net soos wat die Here hier by ons is in die kerk op hierdie oomblik, is die Here daar by julle in julle huis, of as jy alleen is, die Here is by jou, of as julle as 'n gesin by mekaar is, die Here is by julle. En mag julle sy teenwoordigheid op 'n wonderlike manier ervaar. En mag dit juis dalk vanaand die een nagmaal wees, wat jy ekstra lank sal onthou, en wat vir jou spesiale betekenis het. Vir ons is dit baie lekker om met julle almal te deel. Al drie ons gesinne, kinders, skakel ook vanaand in, en dit is vir ons 'n besonderse voorreg, as 'n pa en ma en oupa en ouma om met hulle ook te deel. Maar so met elkeen van julle, vir wie ons lief is, en wat saam met ons vanaand is, mag die Here vir ons wonderlik saam seën. Ek gaan vir Dominee Pieter geleentheid gee, ons het vir hom gevra, om vir ons vanaand die nagmaal te begin, en vir ons die gebed te bid, wat hy ons opdra aan die Here vanaand, hier in die nagmaal. Dominee Pieter is ons kollega in die gemeente, en baie dankie vir hom en Marina, vir wat hulle vir ons beteken, en vir die gemeente beteken. Kom ons word stil voor die Here. Here ons God, vanaand buig ons gemeente saam voor U. Ons is nie fisies by mekaar nie, maar in die gees is ons saam voor U. Ons bely ons totale afhanklikheid van U, veral hier by ons Paasnagmaaldiens. Terwyl ons in hierdie grendeltyd is ons so bewus van ons kwesbaarheid, van ons nietigheid. En is ons so afhanklik van U vir ons veiligheid, vir gesondheid, vir lewensmiddele, inkomste en werk. As mens is ons geheel en al afhanklik van U vir redding en om ons nuut te maak. Vir vergifnis van ons sonde elke dag. Ja, vir die lewe self. En Here Jesus, ons bring vanaand met groot vrymoedigheid en diep dankbaarheid aan U eer. Want U is ons troue vriend en magtige verlosser. U is ons koning, ons rots, en ons aanbid U almal saam. Ontmoet asseblief nou met elkeen van ons, deur U woord, deur U gees, en deur U nagmaal. Here God almagtig, aan U behoort die koninkryk en krag en heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ons het vir dankie Dominee Pieter, ons het vir Debbie gevra om vir ons 'n lied op te neem. Was jy daar? En ons gaan dit saam sing. Daar by jou huis kan jy saam met ons sing, of die woorde volg, net soos wat jy kan, van al 5 hierdie mooi versies van hierdie lied wat 'n boodskap vir ons het, hier in die nagmaaltyd, in lydenstyd. Daar aan die kruis het hy betaal.
Ons tema vanaand is die voorhangsel skeur en ons het twee skrifgedeeltes, Genesis 37 en Matteus 27. As jy daar wil oopmaak by Genesis 37, maklik om te kry. Eerste boek natuurlik in die Ou Testament, Genesis 37, daar by vers 12. Ons gaan nie die hele gedeelte lees nie, maar dan weet jy waar die skrifgedeelte kom. En die tweede is Matteus 27, die eerste boek in die Nuwe Testament, maklik om te kry, Matteus 27, en dan kan jy daar ook oopmaak, daar op bladsy 46, vers 50 tot 55, waaruit ons twee kort gedeeltetjies net gaan lees om ietsie daaroor te sê. Ons tema vanaand is die voorhangsel skeur. Daar het so baie dinge gebeur in die laaste week van die Here se lewe hier op aarde, voor sy dood. En ons sal 'n groot klomp dinge kan sê en aanhaal, maar ek het gedink om een enkele element uit te haal uit wat gebeur het, en dit is die Vrydag toe hy sterf aan die kruis en die voorhangsel skeur. En dis ons tema vanaand. En miskien moet ek begin met 'n gedagte net, en ek moet vir jou vra, wat sal jou die hartseerste vanaand maak? Wat is die slegste iets wat vanaand met jou kan gebeur, wat jou verskriklik hartseer sal maak? En dan sal jy waarskynlik vir my sê, dit is waarskynlik as jou man, of jou vrou, of jou pa, of jou ma, of miskien nog erger, as een van jou kinders môre moet sterf. As een van jou kinders, vir wie jy so intens lief het, môre dalk op Goeie Vrydag moet sterwe. En net daai gedagte is iets wat ons oor moet dink vanaand. Want die mense is so bang na 2000 jaar, wat ons al die geskiedenis ken, ons het dit al oor en oor gehoor van kleintyd af, dat ons gewoonter kan raak daaraan. En dat ons kan dink, alright, dit moes gebeur het, en miskien was dit nie so erg nie. Broers en susters, dit was erg. Dit was erger as erg. As iemand sterf op aarde, dan kan 'n mens nog beredeneer, maar ons is nietige mense, ons is tydelik, ons is sondig, ons is gebind aan 'n gebroke werklikheid. As die Seun van God sterf, en hy verdien daar niks van nie, nie 'n enkele klein deeltjie daarvan nie, onskuldig, op 'n jong ouderdom sterf, dan is dit verskriklik erg. Vir Jesus was dit erg, maar vir God die Vader ook erg. Die grootste pyn en hartseer wat daar kan wees. En dis die gedagte wat ek wil hê, jy moet net so oombliekie vashou. As 'n mens in die geskiedenis teruggaan, is daar twee goed dat ek net eers 'n oombliekie moet wys. En dis die tabernakel. Die foto op die skerm het ons geneem in die Timna-woestyn waar die tabernakel opgeslaan is, haarfyn presies soos wat hy voorgeskryf is. En Eksodus van hoofstuk 33 af, daar 'n paar hoofstukke waarin Moses baie duidelik die voorskrifte by God kry van hoe die tabernakel gebou moes gewees het. Alles in die tabernakel was sodat dit kon opvou. Die tabernakel was 42 keer opgevou en verskuif terwyl hulle op die uittog was. 42 keer het hulle hom verskuif van plek na plek. Die tabernakel wat gebou is, en as mens vra, hoekom is die tabernakel gebou? Dan lees ons in Eksodus 25 vers 8, dat God sê, hulle moet vir my 'n heiligdom oprig, dat ek tussen hulle kan woon. En daarvoor was die tabernakel, as mens dink aan sy voorhof, en die offeraltaar en die brons waskom wat jy daar sien, en die heiligdom en die allerheiligste, elke klein deeltjie, die kleure, die grootte, die mate, elke ietsie, was haarfyn voorgeskryf, so presies moet gebou word, want dit moet 'n tuiste vir die Here wees. Lank daarna is die tempel gebou, in die nuwe later tyd, deur Salomo, waarvoor die tabernakel eintlik 'n model was, en die tempel toe 'n volledige gebou. Die prentjie is 'n foto wat geneem is van die skaalmodel van die ou Jerusalem stad, soos mense hom daar kry. Die tempel met sy voorhof en sy heiligdom en sy allerheiligste, waar net die hoofpriester eenmal 'n jaar op die groot versoendag ingegaan het om offers te bring.
En nou gaan dit vanaand oor die voorhangsel van die tempel wat geskeur het. Die tabernakel is gebou en later die tempel op die model van die tabernakel. En die rede is, soos ons lees in Matteus 25 vers 8, waar God sê, hulle moet vir my 'n heiligdom oprig, dat ek tussen hulle kan woon. God het ons lief, hy het sy volk lief. En daarom wil hy een of ander simboliese iets gee, dat die volk kan besef, maar die Here is by ons. Hy is nie ver van ons af nie. En daarvoor word die tabernakel opgerig. En in die allerheiligste, die deeltjie binne in die tabernakel, wat met die voorhangsel, wat ons daar gesien het, afgeskerm word, was die ark. En binne in die ark natuurlik die wetboeke, die kliptafels met die wet op, en die staf van Aaron en van die manna in 'n bakkie, wat in die ark bewaar was. En daai ark is 'n simbool van God se teenwoordigheid. Daarom mag niemand aan die ark geraak het nie. Ons weet mos van by geleentheid toe hulle die ark vervoer het. En net eenmal 'n jaar het net die hoofpriester daar ingegaan en hy het 'n tou om sy lyf gehad en daar was rook ingeblaas dat hy nie die ark so van aangesig tot aangesig sien nie, omdat die ark simbool was van God se teenwoordigheid. God voorgestel het by hulle. Natuurlik is dit nie God nie, maar vir hulle die beeld van God, en daarom mag hulle nie aan die ark raak nie, en mag hulle nie die ark so bekyk nie, en moes indien hy iets sou oorkom, hulle met die tou kon uittrek, om weer by hulle te kom en by hulle te wees. En nou as 'n mens dit alles lees, dan wil ek hê ons moet teruggaan na Genesis 37 toe, wat ek gesê het, waar ons 'n versie wil lees. In Genesis 37 kry ons die geskiedenis van Josef, Jakob en Josef, wat hier gelees word. En ek wil nie die hele hoofstuk lees nie, vanweë nou maar tyd vanaand in die opname, maar die opskrif is Josef word ontslaaf. En ons weet dat Jakob vir Josef sekerlik van al sy seuns die liefste gehad het, hierdie jong seun wat vir hom gebore is. In so 'n mate dat hy 'n spesiale jas vir hom gemaak het, wat hy kon dra, en dat hy op 'n dag hom stuur na sy broers toe, om vir hulle kos weg te vat. En hoe hulle jaloers is op Josef, en Josef in 'n put gooi, en wanneer kom die slawehandelaars by, en dan verkoop hulle Josef van die slawehandelaars, min wetende dat God dit gaan gebruik om in die toekoms sy volk te beskerm, en te voorsien wanneer hulle in Egipte toe vlug in hongersnoodtyd. Maar dan lees ons hierdie versie in Genesis 37 vers 34. Jakob het sy klere geskeur en rouklere aangetrek, want in die vorige versie lees ons, Israel, dit is Jakob, het dit erken. Sy broers het 'n boklam geslag en die klere wat van Josef gevat en in die bloed gedoop. Toe stuur hulle Josef se klere met 'n boodskap vir hulle pa. Ons het dit opgekel. Kyk dit of dit dalk u seun se klere is. Jakob het dit erken en gesê, dis my seun se klere. 'n Roofdier het hom opgevreet. Josef is opgevreet. Jakob het sy klere geskeur en rouklere aangetrek. Hy het lank oor sy seun getreur. Al sy kinders het vir Jakob probeer troos, maar hy wou hom nie laat troos. Hy het gesê, ek sal bly treur oor my seun, tot ek by hom in die dood is. 'n Ouer se smart. Die manier waarop Jakob sy hartseer wys, en al manier wat hy eintlik maar kan doen, is om sy klere te skeur. As 'n simbool van hoe stikkend sy hart is, skeer hy sy klere stikkend. En hy treur, en hy weier om te laat troos, en hy sê, ek sal bly treur, ek sal Josef nie vergeet nie, en ek sal oor hom bly treur, tot ek eendag saam met hom is daar waar hy nou is. Soos hy dit beskryf, tot ek by hom in die dood is. En as mens dit nou alles gelees het, oor hierdie Jakob wat sy klere skeur, en ons gaan dan, en ons lees verder, en ons kom by Matteus 27, en ons dink aan wat gebeur het op Golgotha, op die kopbeenkoppie wat beskryf word vir ons, buitekant Jerusalem. Kopbeenkoppie, skedel Golgotha waarvoor dit staan, omdat die koppie soos 'n skedel lyk, 'n menslike skedel, en hierdie koppie wat natuurlik hier op die kruispad by die Damaskuspoort buite Jerusalem was die besigste kruispad wat daar is, en die rede was dat hulle altyd die kruisigings dadelik plaasvind, is omdat dit 'n vloek dood is, en dit eintlik op so 'n manier moes gebeur dat almal dit kan sien, en besef wat doen hulle met groot skelms en met baie slegte misdadigers,
wat hulle aan 'n kruis doodmaak. En hier by koppie en koppie word Jesus gekruisig buite Jerusalem. En dan kry ons hierdie gebeure wat vir ons beskryf word in Genesis 27. Wanneer ons hier lees in Genesis 27, dat toe Jesus sterwe, en dan lees ons, een hardloop toe gou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. En dan lees ons, op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur. Die aarde het geskud en die rots het uitmekaar gebars. Grafte het opgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek en het uit grafte uitgegaan. Na Jesus se opstanding het hulle in die heilige stad gekom, waar hulle aan baie mense verskyn het. Toe die offisier en die soldaat wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur het, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Hierdie man was werklik die seun van God. Hoekom sê hulle dit? Wanneer Josef sterwe, dan is hy die seun van Jakob. Jakob wat treur in die allergrootste hartseer en smarte, sy klere skeur. Wanneer Jesus sterf, dan lees ons, en dis nie sonder rede nie, dat die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur het. Die voorhangsel was geweef van materiaal wat dit eintlik menslik onmoontlik maak om die voorhangsel te skeur. Geen twee mense kan die voorhangsel se materiaal skeur nie. Dit skeur met 'n goddelike daad van bo tot onder in die tempel middeldeur. Want die voorhangsel is dit wat die heiligdom van die allerheiligste skei. Is dit wat die ark as dit ware afskort, toemaak. Die ark wat simbool is van God se teenwoordigheid. God wat sê ek wil tussen my mense woon. En daarom sou mens kon sê, die voorhangsel is dus die klere van God, die naaste wat ons kon sien aan iets soos klere van God. Wanneer Jesus sterwe, op daai oomblik, breek rotse en die aarde skud, en die wêreld gaan in duisternis, en die voorhangsel skeur middeldeur. Ek dink dis die manier waarop die Vader vir ons sê, hoe hartseer hy is, hoe dit hom in sy hart raak, die God wat ons so lief het, van wie Johannes skryf, God is liefde, en sy grootste liefde vir sy seun, en sy seun sterf aan die kruis, vir my en jou. En daarom, as daar vanaand net een gedagte is wat by ons leef, en wat ons nie vir 'n oomblik mag vergeet nie, dan is dit die sekerheid wat ons in ons harte moet hê. Dit was nie sommer niks nie. Dit was nie sommer net nog 'n gebeurtenis nie. Dis die grootste enkele hartseer gebeurtenis in die hele skepping se geskiedenis. Wanneer die seun van God, die sondelose kind van die Vader, sy enige gebore seun, aan 'n kruis sterf, en God die Vader treur oor sy seun. Behalwe vir die smarte wat dit vir Jesus beteken het, dat hy in bloed sweet was, en moes bid, Vader, as dit U wil is, laat hierdie beker by my verbygaan. Ek wil dit so graag hê, dit moet by my verbygaan, wanneer hy Getsemane bid. En ook wanneer die vrou hom salf, dat hy sê, wens dit kon nie wees nie. Maar aan die ander kant, ek het julle so lief, dat ek dit doen. Daar word 'n verhaal vertel van 'n pa wat by 'n brug gewerk het waar die spooroorgang was, en tussen 'n spooroorgang en 'n brug, wat hy altyd op die regte tyd die treinbrug moes laat sak, laat die trein daaroor ry. En die een aand het sy seuntjie vir hom gesê, pa, ek wil saam werk toe gaan, hy het hom saamgevat, en hy het nie gesien, sy seun het uitgeglip nie, en die brug is opgerig, en hy kry die teken dat die trein aan die kom is, en hy by die brug laat sak, en toe die brug laat sak, toe kom hy agter sy seun speel daar by die brug, en dit is te laat om daar weg te kry, en hy die keuse, ek moet die brug laat sak, laat hierdie trein vol passasiers veilig kan oorry,
of ek moet die brug nie laat sak nie, en al daai mense is dood, maar ek red my seun. En toe moet hy die bittere keuse doen, die brug laat sak wat sy kind dooddruk, om al daai mense te red. En die trein ry verby met glimlaggende passasiers binne-in, wat nie weet, hulle is nou net gered deur iemand wat sy kind dood is nie. Miskien is daar ook môre mense wat vrolik maar net aangaan met hulle lewe, en nie besef, op hierdie dag 2000 jaar gelede, het God sy seun laat sterwe, dat ek en jy vandag kan lewe nie. Mag die Here jou seën om aan hom vas te hou in hierdie tyd. Ek wil jou uitnooi om vanaand met hierdie gedagtes in ons harte saam met ons die nagmaal te gebruik, wat ons hier gereed gemaak het voor in die kerk, en ek glo wat julle ook almal daar by julle gereed gemaak het, dis vir ons 'n besonderse voorreg om saam met julle nagmaal te gebruik. Ek kan net noem dat dit wat op die tafel is, het ons van Jerusalem af saamgebring, en laaste keer wat ons uit hierdie kelkies uit nagmaal gebruik het, was by die tuingraf in Jerusalem, by Jesus se graf, ook in 'n paastyd soos hierdie. Min het ons geweet, ons sal weer 'n voorreg hê om uit hierdie kelkies te drink, en vanaand is dit saam met elkeen van julle, wat saam met ons in hierdie voorreg deel, om die Here se dood te gedenk. Terwyl julle so sit daar, kom ons maak ons oë vir 'n paar oomblikke toe. Here, baie dankie dat ons vanaand so saam kan nagmaal gebruik. Gesinne, ouers, kinders, en baie keer alleen mense, wat iewers maar net vanaand vir hulle self saam met ons die brood breek en die beker drink. Dankie dat ons weet, U is hier by ons, maar Hy is ook daar by elkeen van ons. Dankie vir die teenwoordigheid. Heilige Gees, dankie dat U in ons harte werk, en seën ons vanaand by die gebruik van hierdie kosbaarste gawe wat U ons ooit kon gee, van lewe. Amen. Broers en susters, die brood wat ons breek is 'n teken van die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkomme versoening vir al jou sondes. Gee vir Elsie die ook. Waar die brood 'n teken is van simbool van die Here se liggaam wat vir ons gebreek is, uit een brood in baie stukkies, dat elkeen van ons aan hom deel kan kry, is die beker wat hy na die nagmaal ingestel het, na die eet uit die aand in die bosaal, is dit simbool van ons gemeenskap met sy kosbare bloed. En daarom, nadat hy die beker geskink het, en dit toe geseën het hy gesê, neem, drink en glo dat my bloed vir julle vergiet word, my kosbare bloed, tot 'n volkomme versoening vir al julle sondes. Ek ken die kruis, ek ken die man van
van God se liefdeslied weer klink in my. Voordat ons afsluit, ons het nou vir 7 weke op 'n lydenspad saam met die Here geloop. 'n vreemde lydenspad wat onderbreek was deur 'n inperkingstyd dat ons nie elke Sondag hier kon wees nie. Elke Sondag het ons een van die vlammetjies afgehaal en vanaand haal ons die laaste van die vlammetjies af. En ons het elkeen ook vanaand 'n kersie aangesteek as simbool van die lig. Johannes stel Jesus bekend en dan sê hy is die lig wat na die wêreld toe kom. En dan sê hy die duisternis kan nie die lig verdra nie. En daarom het hulle op Golgotha probeer om hierdie lig uit te doof. En daarom toe hy sterf die Vrydag, het daar 3 ure lank duisternis oor die hele aarde gekom. Die hele wêreld gaan eintlik in duisternis. En daarom blaas ons vanaand hierdie kersie dood en jy ook daar by jou huis. En ek wil hê met daai kersie wat nie brand nie, môre sien en Saterdag op stil Saterdag sien. En ons sal môreoggend in ons godsdiens en Saterdagoggend in ons godsdiens 9:30 elke oggend daarna verwys. En dan Sondagoggend by ons erediens, dan kan ons weer die kers aansteek as 'n simbool van Jesus wat opgestaan het uit die graf en hy lewe. En die lig skyn in die wêreld. En die duisternis kan nooit weer die lig uitdoof nie. Kon nie en kan nou ook nie in sy lig skyn in ons harte. So ons blaas hierdie kersie dood as 'n simbool en dat ons saam met die Here hierdie duisternis wat hy beleef het van helse smarte saam met hom belewe môre en Saterdag tot ons Sondag by die opstanding kan kom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanaand u dood kan gedenk. U dood aan die kruis by Golgotha. Here, u wat skuldeloos was, die vlekkelose versoenaar wat ons liefhet bo alles. Dankie Vader dat u seun gegee het. Ja, dat u klere geskeur het in hartseer en berou oor ons sonde. Dankie Jesus dat u die beker van smarte gedrink het, geledig het, tot die laaste druppeltjie toe aan die kruis. En dankie dat u liggaam en u bloed geoffer het vir ons, en dat ons vanaand simbolies kan deel kry daaraan. Ja Here, dat hierdie brood en hierdie druiwesap deel van ons liggame word, en dat u deel van ons geword het, en niemand u ooit weer van ons kan skei nie. Here, seën ons almal. Seën elkeen vanaand met u teenwoordigheid verder, ook in deur hierdie naweek. Dankie dat ons in u kan vashou. Dankie dat ons kan weet, u is in elke huis. U is nie net in die tabernakel en in die tempel gewees, of in hierdie gebou nie. U is in elke huis, waar u kinders is, waar het ook al is vanaand, is u by ons teenwoordig. Seën ons deur hierdie naweek, en hou ons styf vas. Seën evangelie verkondiging oor die wêreld heen in hierdie naweek. Here, dat dit die kragtigste ooit verkondiging van die evangelie en 'n boodskap saam met hierdie COVID-19 oor die wêreld sal weer klink. En mense in hierdie paastyd hulle dat sal terugdraai na u toe om weer regtig aan u voete te kom. Hou ons styf vas, Here, en vergewe asseblief al ons sondes. In Jesus se naam vra ons dit. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en die krag van die Heilige Gees met elkeen van julle op 'n besondere wyse wees deur hierdie hele paastyd. Amen.